Vriende, baie hartelijk welkom hierso by ons eredienst vanoggend. So waar ons die voorreg het om net rondom die woord van die Here stil te kan word. Ons kom nou baie nader in Paasnaweek en soos dat ons ook besig is in lijdingstyd, stap ons deur die ek is uitsprake van Jesus. En ons het nou al gekyk na ek is die lig vir die wêreld, ek is die brood vir die lewe, ek is die ingang en verlede week stilgestaan by ek is die goeie herder. En vanoggend gaan ons kyk na die volgende uitspraak waar Jesus vir ons daarna 'n wingerd neem en daar die mooie belydenis kom gee en homself kom bekendstel as ek is die ware wingerdstok. Ons gaan saam lees vanoggend daar uit Johannes 15 uit, so jy kan as jy jou Bybel nou nader trek, slaan blaai na Johannes 15 toe, ons gaan die eerste 8 verse daar saam lees. Maar ek wil ook vir jou vanoggend die geleentheid kom gee om ook vir Here net te kan kom dien met jou liefdegawe en vir jou ook kom dankie sê by voorwaarts vir jou liefdegawe, verskil wat jy ook deur hierdie liefdegawe kom maak binnen God se koninkryk en so saam ook die Here kan kom dien deur daar die liefdegawe. Ek gee nou vir jou geleentheid vir jou liefdegawe. Vriende, soos ek reeds gesê het, staan ons vanoggend stil by die ek is die ware wingerdstok, uitspraak van Jesus Christus. En as een mens aan hierdie beeld van die wingerdstok dink, en jy so bietjie deur die Bybel blaai, en besonder daar in die Ou Testament gaan blaai, dan is dit nogal mooi om raak te sien, dat die Here juist ook hierdie beeld van die wingerd kom gebruik het, om vir Israel te kan kom beskryf. En hulle ook kom sê, maar julle is 'n wingerd wat binnen hierdie wêreld geplant is, en dat hulle ook as volk die voorreg kon hê om vrugte te kan dra. Mens lees 'n paar plekke binnen die Ou Testament daarvan, en ek wil so in die begin van hierdie diens vir jou twee gedeeltes kom lees, die eerste in Psalm 80, daar vers 11 en 12, jy kan later die hele Psalm 80 ook gaan lees, die verse daar rondom, en dan ook in Jesaja 19 gaan ek vir so twee verse lees, verse 10 tot 11 eintlik, en dan ook kan jy daar weer weier gaan lees, maar hoor net dit wat die psalmdigter kom skryf, rondom hierdie beeld van die wingerd, as hy in Psalm 80, daar vers 11 en 12 sê, sy skade weer die berge oordek, sy ranke die magtige seders, hy het sy ranke uitgestoot tot by die see, sy lote tot by die Eufraat, jy hoor iets van die krag van hierdie lote, van hierdie wingerd, wat in die wêreld instoot. En dan in Jesegiel 19 vers 10 en 11, sê jou ma was soos 'n wingerdstok, wat langs water geplant is, van die baie water het hy druiwe en ranke gehad, hy het sterk lote gehad, geskik vir koninklike septers, hy het hoog gegroei tot by die wolke, en jy kon hom uitken aan sy hoogte en sy baie ranke. Vriende, is my voorreg om jou vanoggend te kan kom groet, met die wete dat God sy genade en sy liefde vir jou en vir my kom gee. Liefde wat in Jesus Christus oor jou en my lewe kom uitstort het, en die voorreg dat ek en jy deur die krag van die Heilige Gees die bewus kan wees van sy liefde wat binne in jou en my kom groei. Vriende, voor ons gaan saam lees uit die woord, kom ons word stil in gebed voor die Here. Hemelse Vader, Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend net u woord oop te kan kom maak. Hier in Johannes 15, so saam met Jesus daar in die wingerd kan instap en nie net sy woorde te kan hoor nie, maar dit ook te kan kom sien vanoggend. So in ons gedagtes die prentjie van 'n wingerdstok te kan sien, die lote wat daaruit kom, en die vrugte, die druiwe wat daarin kom haal. En ja, Heer, as ons aan daardie druiwe dink, dan weet ons, dit is altyd 'n soet smaak, dit is 'n lekker smaak, as mens daai druiwe so oop byt en die sap in jou mond 'n verfrissing kom veroorsaak. En dit is met hierdie beeld vanoggend, dat ons die woord kan kom oopmaak, en kan kom bid dat u woord ook vir ons sal kom oopbreek, dat ons die krag van die woord, die sap van die woord, die lewe van die woord ook sal beleef in ons eie persoonlike lewens. As ons in die beeld ook kom dink, waar Jesus kom sê, ons is die lote, dat ons as lote u hier die krag sal vind in die woord in ons daaglikse groei. Dankie dat ons kan stil wees voor u, dankie dat ons in die teenwoordigheid kan wees, en dankie dat ons kan weet, u is die Vader wat tot ons kom spreek, deur hier die beeld vanoggend in Johannes 15. Ons bid in Jesus se wonderlike naam. Amen. Vriende, ek gaan vir jou saam lees hier in Johannes 15. Jesus skryf en Johannes skryf hiervan, hy sê, namens Jesus, ek is die ware wingerdstok, en my vader is die boer.
Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny af. Maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is al reeds reg gesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Julle moet in my bly en ek in julle. 'N Loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so ook julle nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke lote by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juist daardie verheerlik dat julle baie vrugte dra en my disippels is. Vriende, ons gaan net tot daar lees vanoggend. Dit is my so mooi in hierdie kort gedeeltekie, twee keer wat Jesus hierdie mooi beeld kom gebruik van ek is die ware wingerdstok. Daar in vers 1 sê hy, ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. En dan daar in vers 5, ek is die wingerdstok, julle die lote. Mens hoor nogal iets van 'n verhouding tussen Vader en Seun, maar ook tussen God as Vader en Jesus en vir jou en vir my as mens, God se koninkrykskinders. Ons is besig, soos ek reeds gesê het, met die ek is uitsprake en ons staan stil vanoggend by hierdie hele beeld van ek is die ware wingerdstok. En so saam met dit, hier in Lijdenstyd, ons reeds tema waar ons deur hierdie ek is uitsprake vir 'n oomblik kan kom nie nadink oor ons eie nietheid en ons eie andersheid binnen hierdie wêreld. En as ek en jy vanoggend by hierdie beeld kom stilstaan van ek is die ware wingerdstok, kan ons onsself nie begin die vraag kom afvra, maar hoe bly 'n mens 'n lewende Christen binnen hierdie wêreld? Hierdie wêreld met al sy uitdagings, met soveel aanloklikhede wat oor ons as mense lewens gebring word, soveel beproewinge wat ons as mens baie keer ervaar, die tegnologie en die druk en al die klas van goed wat so op ons lewens elke dag kom inspeel. Mense wat baie keer vir jou kom sê, maar weet jy wat, almal doen dit, hoekom doen jy dit ook nie maar? Die wêreld ons wil eintlik kom uitnooi en baie keer net tot 'n val te wil kom. En dan die vraag van, hoe bly ek en jy as mens dan 'n lewende Christen binne in hierdie wêreld? Ons sal die vraag miskien 'n bietjie anders te kon kom stel het en vir ons self kom stel het, maar wat is die geheim om regtig Christen te kan wees binne in hierdie wêreld? Waarin lê die sleutel om ons Christenskap, ons andersheid en ons nietheid te kan kom vier? En het jy so te kan kom uitleef en so te kan kom vier, dat sonder dat ons hoogmoedig raak in onsself, dat ons vir God trots kan kom maak, soos Jesus hier in Johannes 15 kom sê. Maar terselfde tyd ook, dat die vrug wat ons uitdra in die wêreld, dat hy die wêreld rondom ons kom aanraak. En dat die wêreld rondom ons iets raak sien van hierdie andersheid en hierdie nietheid binnen ons as mens. Hoe bly ek en jy 'n lewende Christen binnen hierdie wêreld? As ons hierdie vraag kom vra vanoggend, kom Jesus en hy kom help vir ons met 'n pragtige antwoord, as hy so 'n bietjie daar in 'n wingerd gaan inneem. Sy boodskap daar binnen die wingerd vir ons kom wys, nie net kom praat nie, maar vir ons kom wys en vir ons kom sê, maar hierin, in hierdie beeld, lê die geheim om waarlik Christen binnen hierdie wêreld te kan kom wees. En nou kan jy in jou gedagtes vir jouself die prentjie kom skets van 'n wingerdstok. As jy daar in die wingerd instap, en kom ons veronderstel, jy stap daarin, wanneer dit nie groeiseisoen is nie, wanneer daar geen loot en geen druiwe is nie, en jy stap daar in, dan sien jy net hierdie kaal wingerdstokke wat daar staan, heeltemal gestroop van alles. En vir 'n oomblik sal jy na hierdie wingerdstok kyk, en jy sal dink, maar dit is dood. Dit is onmoontlik dat daar uit hierdie wingerdstok druiwe na vore sal kom, dat daar loote daaruit na vore sal kom. En jy sal wonder, maar hoe werk dit? Maar soos die groeiseisoen nader kom, dan sien jy uit hierdie wingerdstok hoe daar lewe uit daarin na vore kom. Daai lewensstap uit hierdie wingerdstok, die krag uit daai wingerdstok kom en dan die groen lote begin uitstoot. Lote in allerhande verskillende rigtings begin uitstoot. Jy sal sien hoe die groen blare daarin begin na vore kom. Met verloop van tyd die klein korreltjies druiwe wat uitkom. En hierdie korreltjies druiwe wat groter en groter word en hierdie trosse druiwe aan daardie lote hang daar in die wingerdstok. So mens hoor dadelik ietsie van hierdie hele samewerking, hierdie hele systeem, hierdie hele sirkelgang as te ware wat binne na die wingerdstok plaas. Die wingerdstok eers alleen en besef maar hy is nie daar vir homself nie. Om daai lewenskragte kan kom gee aan die lote wat uitgroei. En die lote wat besef maar hulle is nie daar net vir hulself nie. Hulle het 'n doel, hulle het 'n taak en dit is om vrugte na vore te bring. Vrugte wat
op die ou einde van die dag vir die boer groot blydskap kom gee, want dit is 'n inkomste vir die boer. Dis vreugde vir die boer. Dis deel van sy trots om te kan sê maar kyk hierdie pragtige druiwe wat uit my wingerdtyd na vore gekom het. Maar ons hoor ook in hierdie beeld iets en ons sien dit ook in hierdie beeld dat soos wat die groeiseisoen aangaan, dat daar tog by tye ook snoeiwerk plaasvind. Die dooie lote wat uitgesny word. Die lote wat geen vrugte dra nie, wat uitgesny word. Lote wat onnodige krag uit daardie wingerdstok uit kom neem en daardie lote weggegooi word. Soos Jesus ook hierso terechtkom sê, daar in die Bybelse tyd en vandag gebeur het nog steeds, dat mense daardie lote vat en dit verdroog en dit op die einde van die dag gaan verbrand. Pragtige beeld dat Jesus kom gebruik om ietsie te kom illustreer van hoe ek en jy werklik ons Christenskap kan kom vier binnen in die wereld. Dit kan kom laat leef en dit laat sigbaar word binnen in die wereld. En vriend, as ek nou die beeld kom kyk, dan hoor ek dit wat Jesus vir jou en vir my kom sê. Ons Christenskap so mooi kom saamvat, as dit sê, jylle is die lote, ek is die wingerdstok, en my vader is die boer. Ons as mens, Jesus Christus, en God as vader, wat saam in die verhouding kom staan. En uit hierdie beeld uit wat Jesus kom sê, maar ek is die wingerdstok, en my vader die boer, en jylle die lote, is daar nogal 'n paar belangrike goed, wat ek en jy moet raak sien, en moet raak hoor, wat 'n geweldige impak op ons Christenskap het. Die eerste mooie dingetjie wat ek daarin kom raak sien, wat vir ons regtig kom help, om ons nietheid en ons andersheid te kom besef in ons lewens, is dat ek en jy is onlosmaaklik deel van hierdie wingerdstok. Maak nie saak hoe ek en jy daarna kyk nie, maak nie saak hoe ek en jy daaroor wil kom beredeneer nie. Dit is deel van jou en my lewe, dit is deel van jou en my Christenskap. En dit het vir ons gebeur, toe God daai eerste lewensasem in ons kom blaas het. Toe hy na jou en my kom kyk het en gesê, maar dit is goed, en ek kom stel jou aan om oor hierdie aarde te gaan kom heers, en hy pad met jou en my as mens begin stap het. En dit word nog meer sigbaar aan die kruishout en deur die leeg graf van Jesus, van Godse genade en Godse liefde, wat in jou en my lewe uitgestort is, deur Jesus, die ware wingerdstok. Ek en jy wat onlosmaaklik daarvan deel is. Dis daar die lewenskrag wat Jesus vir jou en vir my kom gee. Daai vermoë wat hy vir jou en vir my kom gee, om te besef van hoe groot God se liefde vir jou en vir my is. Dat dit onlosmaaklik deel is van ons, dit is binnen ons, en ons kan nie daarvan wegkom nie. Ek en jy as Christene kan slegs Christen wees, as ons begin besef, dat ons aan Jesus Christus die ware wingerdstok gebind is. Die tweede gedagte, wat ek vir jou wil kom noem uit hierdie deeltyd, is die klem wat daar op die verhouding geplaas word, wat ek en jy as Godse kinders met hom as ons vader kom hê. En daar is twee gedagtes binnen hierdie verhouding. Aan die een kant, om iets te kan kom besef van 'n herstelde verhouding, van 'n nuwe verhouding, wat ons met God as vader het. Ek het vroeër in die begin, toe ons by ons wotum stilgestaan, vir jou genoem van, dat in die Ou Testament, die volk baie keer na verwys is as 'n wingerd. 'n mooi beeld. En as jy byvoorbeeld in Psalm 80 gaan lees, dan hoor jy iets van trots wat God gehad het op hierdie wingerd. Jy hoor iets van die goeie vrugte wat daaruit na vore gekom het. Soet vrugte, vrugte wat lewenskrag kom gee. Jy kan ook byvoorbeeld in Jesaja 5 gaan lees en Jesaja 15 en 19 om net ietsie te hoor van hierdie beeld wat gebruik word van hierdie wingerd. Maar dan sit hartseer ook om te kom lees daar in die Ou Testament dat daar 'n stadium gekom het dat hierdie wingerd begin woes groei. Hierdie wingerd as te ware wild begin raak het. Hierdie wingerd nie meer gefokus het op die boer wat daar die wingerd kon versorg het nie. Die wingerd wat sy eie kop gevolg het. Hardkoppig geraak het teenoor God, opstandig geraak het teenoor God. Die eie wil daarin begin nastreef en besluit het, weet jy wat, ons is lote en ons kan maar hierdie kant toe groei en ons kan maar daai kant toe groei. Ons gee nie om wat die vrug is wat ons binne in hierdie wêreld na vore bring nie. En dan hoor ons so mooi daar in Jesaja 19 dat God genoeg gehad het van hierdie wingerdstok en dat God hierdie wingerdstok as te ware kom uittrek het en verwoes het. Beeldspraak wat verwys na die tyd toe die volk daarna ballingskap weggevoer is. Toe hulle letterlik hulle wortels moes uittrek daar uit Jerusalem uit en daar in 'n vreemde plek en 'n vreemde omstandighede moes gaan sit het. Die spot van die wêreld geword het, swaar moes kry. By tye gevra het, maar waar is God en hoekom doen God dit aan ons? En dan met verloop van tyd hierdie woorde van die profete tot die besef gekom het, maar ons sit hier as gevolg van ons ongehoorsaamheid. Ons sit hier omdat ons nie meer die trots in ons gehad het om 'n wingerdstok binne in hierdie wêreld te kan wees van gehalte nie.
wingerdstok wat deur God geplant is en wat deur God uitgekies is en wat deur God versorg is. Ons eie hardkoppigheid, ons eie sonde wat ons binnen hierdie omstandighede laat beland het. En dan daar die smagting, daar die hulpgeroep na God vir verlossing, om weer waarde te kan hê binnen hierdie wereld, om weer 'n wingerdstok binnen hierdie wereld te kan word. Ek en jy wat, as ons mooi dink oor die kere wat ons ook in opstand pas teenoor God, en ons by daai besef gekom het, maar ek het nou gesondig, en dit wat ek nou kom doen het, is teen Godse wil, my hardkoppigheid, en my eie ek wat kom seevier, dat ons ook voor die Here kom staan en sê, Here, kom help my, kom red vir my, kom bring vir my verlossing. Laat my weer die waarde wees wat U wil hê ek moet wees. En God wat hierdie hulpgeroep gehoor het van jou en van my, die hulpgeroep gehoor het daar in ballingskap van die volk, en hy die verlossing gebring het. Hy sy seun Jesus kom gee het, om vir jou en vir my die ware wingerdstok te kan kom word. Die een wat die verlossing vir jou en vir my gebring het, die enigste een wat vir jou en vir my die ware verlossing in ons lewens kom bring het. Die lewenssap wat aan jou en my lewe kom plaas het, sodat ek en jy die nuwe lewe kan ervaar, die egte lewe kan ervaar, die ware lewe kan ervaar, wat Jesus as wingerdstok vir jou en vir my kom gee. Jesus as ware wingerdstok, wat jou en my verhouding met God ook, kom herstel het. Een nieuwe herstelde verhouding waarin ek en jy kom staan. Maar dan is aan die ander kant in hierdie verhouding, jou en my verantwoordelikheid in hierdie verhouding. En is iets van een intieme, persoonlijke verhouding te kan hê met hierdie wingerdstok. Sluit so aan by ons eerste gedachte, dat ek en jy onlosmaaklik daarin deel is. Dat ek en jy elke dag naby die Here kan kom staan. Naby die Here kan kom leef, dat ons uit hom uit die lewenskrag kry, uit hom uit die wysheid kom kry, uit hom uit die liefde kom kry, die genade kom kry, die vermoë kom kry om sy vrugte binne in hierdie wêreld te kan kom wees. Maar dit vra van jou en my, daar by die voete van Jesus te kan bly elke dag, die hartklop van die Vader te kan hoor, sy stem te kan hoor, deel te kan wees, ons lewens oop te kan kom stel vir hom, ons self ten volle te kan kom gee, daai intieme persoonlike verhouding met hom te kan kom leef elke dag. Ek dink so aan die woorde van Johannes wat gesê het, Here, U moet meer word en ek moet minder word. Daardie nederigheid, daardie prysgawe, daardie oorgee aan Jesus as die ware wingerdstok binne in ons lewens. Dan 'n derde gedagtetjie wat ek hoor in hierdie beeld van ek is die ware wingerdstok, lê opgesluit in daardie woorde van Jesus daar in vers 1. As hy gesê het, daar vir ons kom sê, my Vader is die boer. En dan hoor jy iets van, God as Vader staan voor jou my lewe. Ek weet nie of jy al die boer dopgehou het nie, maar die boer is baie trots op sy boerdery, ongeag of het nou skaapboerdery is, of 'n beestboerdery is, en of hy nou met mielies boer, en of hy nou met druiwe kom boer. Maar daar die boer leef naby aan sy grond, hy leef naby aan sy boerdery. Hy hou sy oog oor sy boerdery, hy hou sy hand oor sy boerdery, en hy doen wat nodig is om te sorg dat hy die beste oes uit sy boerdery uitkry. Dat sy boerdery vir hom 'n sukses sal wees, en dat hy met trots na sy boerdery kan kom kyk. En dit is ietsie om daarin te kan hoor van God se sorg ook oor jou en my lewe elke dag. Ne? God wat vir jou en vir my kom vashou, God wat vir jou en vir my kom voorsien in ons lewe. God wat saam met jou en my pad kom stap as die lote. Dat hy vir jou en vir my kom versorg en kom vertroetel. Jesus kom en hy gebruik die mooi beeld dat daar tye is wat daar gesnoeid word aan jou en my lewe. En jy sal saam met my stem dat by tye is dit nie lekker om gesnoeid te word nie. Dis vir ons seer en ons raak baie keer opstandig as die Here vir ons kom deure toemaak in ons lewe. As die Here vir ons 'n ander koers kom aandui in ons lewe. As die Here vir ons kom teregwys en sê maar dit is nie binne my wil nie. Hier leef jy nie as 'n nietgemaakte mens nie. Hier leef jy nie as 'n anderste kind in hierdie wêreld nie. Die Here ons op die regte pad kom trek. Dit kry seer baie keer. Maar as dit so mooi is, Jesus vir jou en vir my kom sê hier in Johannes 5, nie, maar die snoeiproses is nodig, sodat ek en jy op die einde van die dag die goeie vrugte kan kom dra. Sodat ek en jy, as ons dink aan ons reeks tema, net meer en meer en meer ons nietheid kan kom leef in hierdie wêreld. Ons andersheid kan kom leef in hierdie wêreld. Dat ek en jy met blydskap en met opgewondenheid kinders van die Here binne in hierdie wêreld kan wees en dat ons as oorwinnaars binne in hierdie wêreld kan kom leef. Ware Christene kan wees wat vir God trots maak. Christene kan wees wat 'n verskil binne in hierdie wêreld kom maak en mense iets raak sien van God se liefde binne in jou en binne in my lewe. Daardie vrug
wat binnen ons levens naar voren komt. En dit brengt mij bij die laatste gedachte, wat ik optel in die wange. En dit is in Jesus' woorden, als hij vir jou vir my kom sê, maar wanneer ek en jy vrug dra, dan verheerlik ons vir God als Vader. Dan maak ons om blij en maak ons om opgewonde en kan hy als Vader terugstaan en ons elkeen kom kyk en sê, maar ek is so trots op hierdie kinders. Ek is so tevrede met hoe hierdie kinders van my kom leef binnen hierdie wêreld. En dit laat my net weer die besef kom bring elke dag in my eie persoonlike lewe. As ek na my lewe moet kom kyk en jou ook wil kom uitnooi om elke dag stil te staan en as ek iets gesê het of iets gedoen het of op bepaalde manier opgetree het, of jyself te kom vra, maar wat is die vrug wat daarin na vore gekom het? En wat is die effect wat dit op Godse hart het? Is dit die effect van blydskap, effect van dankbaarheid, effect van opgewondenheid? Is dit goeie vrug wat in my lewe na vore gekom het? Of is dit vrugte waaroor God as Vader oor my lewe skaam moet wees? En hy die snoeiskerm moet kom uit daar en sê, maar is tyd dat daar gesnoei moet word aan hierdie loon, dat die vrotvrugte uitgesny word, zodat die goeie vrugte weer binnen my lewe na vore kan kom. En daarom, vriende, is het so belangrik, dat ek en jy, as ons vir God wil kom verheerlik, sal leef met die besef van, maar ons is aan die ware wingerdstok vastgebind, dat ons die lewenssap uit die wingerdstok kan kry, dat het weer ons as lote kan kom vloei, en dat ons die vrug binnen die wêreld daar buite kan kom uitdra. Dat ek en jy by die voete van Jesus elke dag sal bly, by die woord sal bly, en die woord sal groei, en uit die woordheid ook sal kom leef, waar lewensstap sal ervaar, dat Jesus as wingerdstok vir ons kom gee. Elke dag sal besef, hoe groot is die krag van die kruis in ons lewens? Wat is die waarde van die kruis? Wat is die effect van die leë graf van Jesus op ons lewens? Dat het nie maar net een gebeurtenis is wat moes plaasvind het, maar dat het een gebeurtenis is wat jou my lewe kom nie maak het, kom anders maak het binnen ons dagelijks in bestaan. Daar is een prachtige beeld wat Jesus hier kom gebruik, waarin homself kom bekendstel as die ware wingerdstok. Vir jou en vir my kom antwoord op die vraag, maar hoe kan ek as Christen een oorwinning binnen hierdie wêreld kom maak elke dag? Hoe kan ek werkelijk die lewe kom leef wat vir God kom verheerlik? En kortliks hoor ons die antwoord daarin. Bly gebind aan Jesus Christus. Weet waar jou krag vandaan kom. Weet waar jou vermoëns vandaan kom. Dat het nie in die wêreld lê nie, dat het nie by al die goed binnen in die wêreld lê nie, maar dat het alleenlik in Jesus kom lê. Maak seker van jou verhouding met God elke dag. Maak seker dat jy die krag van hierdie nuwe herstelde verhouding het met God in jou lewe, dat jy het beleef en die kosbaarheid daarvan besef in jou lewe. Maak seker van 'n intieme persoonlike verhouding met die Here elke dag, om naby aan hom te kan bly en te leef binnen sy wil. Ja, maak seker van die besef van wat jou roeping binnen hierdie wêreld is. Roeping van om vrug te kan kom dra, om Godse liefde in jou lewe sigbaar te kan kom maak, om vir God in alles te kan kom verheerlik, dat hy op jou en my elke dag trots kan wees binnen ons lewens. Ja, vriende, Jesus kom hier in lydenstyd en hy kom gee vir jou en vir my die kruis, hy kom gee vir jou en vir my die graf. Maar hy kom gee vir jou en vir my vanoggend ook die woorde, ek is die ware wingerdstok. En julle is die lote wat die vrug moet dra binnen in die wêreld. En my Vader is die boer wat sy hand en sy oog oor jou kom hou. Mag ek en jy hier die waarheid kom vasthou, dit wat ons kom deel het vanoggend in die woord, om elke dag waarlik as kinders van Here binnen in hierdie wêreld te kan leef. Mag ons vir God daarin kom verheerlik. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, baie dankie vir dit wat U vanoggend in die woord vir ons kom leer, en die groot besef van, U is die ware wingerdstok. Die Vader is die boer, en ons is die lote. Die lote wat die voorreg kan hê, om aan U wingerdstok vasgebind te kan wees, om uit U die lewenskrag te kan kom kry, maar om ook die vrug binne die wêreld te kan dra, en sodoende vir die Vader as boer te kan kom verheerlik. En dit is ons gebed, Heer, ons opregte gebed vanoggend, dat ons elke dag in hierdie waarheid sal leef, in hierdie waarheid sal groei, en dat ons met alles binnen ons sal leef met die besef van U koningskap, U heerskappy, as die ware wingerdstok binnen ons lewens. Ons kom sê vir U dankie daarvoor. Dankie vir die nuwe lewe. Dankie vir die andersheid wat U as wingerdstok vir ons elkeen kom gee. Dankie dat ons dit kan kom bid in die naam van Jesus Christus, ons Here en Koning. Amen.
Vriende, ek wil vir jou kom uit my volgende sondagoggend. Gaan ons stilstaan by Johannes 14. Ons gaan trouwens die volgende twee sondag by Johannes 14 kom stilstaan, maar spesifiek volgende sondag by vers 6 stilstaan, by die prachtige woorde en wat jy so goed ken, waar Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En ek wil jou so een bietjie kom uitnooi in die week, gaan lees Johannes 14, is Jesus die laaste afskeidswoorde as te ware in sy disciples, waar hy in diepte en erns met hulle kom praat oor die lijdenspad, dit wat dit vir die wereld kom beteken. En dan spesifiek as jy by vers 6 kom stilstaan, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Jy self bietjie te kan kom vra, maar wat beteken hier die woorde vir my? Wat is die kracht daarvan binnen my lewe vir my as mens, hier waar ek in 2021 kom leef? Ek nooi jou uit om volgende sondag dan saam met ons daarin te kan kom deel. Maar ontvang dan nou ook die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees oor ons elkeen wees en bly, terwyl ons as loot aan die ware wingerdstok vastgebind is, en ons elke dag die vrugte kom dra binnen ons lewens, wat die Vader kom verheerlik. Amen. Vriende, mag dit vir jou mooi en 'n geseënde week wees en ons sien uit om volgende sondag weer saam met jou stil te word rondom die woord van die Here. Seën mense vir jou.